Christe van Law, voorwaardes van God om my gebede te beantwoord. Nog nooit van gehoor nie? Jeremia 33 vers 3 sê die volgende: roep my aan en ek sal jou antwoord en jou groot en verborgde dinge bekend maak wat jy nie weet nie. Ek wil hierdie stelling maak, ons weet nie alles nie, ons leer alles. Ons word ook nie volwasse gebore nie, ons groei na volwassenheid. So ook in wedergeboorte, daar is fases. Leer uit elke fase uit en groei na volwassenheid. Voorwaarde 5 en 8. Wees vergewensgesind teenoor ander mense. Markus 11 vers 25 sê: en wanneer julle bid, vergewe as julle iets teen iemand het, sodat julle Vader in die hemel ook julle oortredings kan vergewe. As ons weier om te vergewe, beteken dit dat daar dinge in ons hart is waarmee ons nog moet deel. As ek nie vergewe nie, hoe kan ek verwag dat God my gebede beantwoord? Ons vergewensgesindheid is 'n proses en die Vader weet dit. Weier om te vergewe is sonde en die Vader bevestig dit. Van 8. Bid met 'n nederige hart. Jakobus 4 vers 6 sê: God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Gebed kom uit 'n hart van dankbaarheid en nederigheid. Respek word nie geforseer nie, maar verdien. Vader verdien respek. As ons hom ken, sal ons verstaan. As ons begin besef, maar hy doen alles wat hy doen uit sy liefde vir ons. Almal, as ons almal dit besef, dan sal ons hom lief kry. Het jy hom werklik lief? Ek wil hierdie samevatting vir ons gee. Ons is altyd van mening. Tieners is wild en eiewys en vol dinge. Het jy al ooit na mense geluister wat God nie verstaan nie, omdat hulle hom nie ken nie? Nes die tieners. Leer die Vader ken uit 'n posisie van nederigheid en dankbaarheid, en jou gebedslewe sal nooit weer dieselfde wees nie. Help my dat daar geen geestelike hoogmoed in my gevind word nie. Wys my die pad van geregtigheid. Ek gee hulle wat teen my opstaan aan U oor en ek vergewe hulle soos wat U my vergewe het. U woord sê, ek sal vry wees as U my vry gemaak het. En ek bid U, Here, dat daar waar die vyand my kom bind het, dat U my sal vrymaak. Dankie vir die groot genade dat ek U kan ken. Ek prys U naam, Vader en Here.